Aan alle huisgenootlesers, ek was 2003 laas op Skouspel en goeie het net groter en beter geword en is my groot voorreg om hele klein liedjie te sing. Van al my songs hier op Skouspel en my nuwe liedjie Parels. En ja, dit is een voorreg om hier te wees en dit is soos 'n klein vakansie wat ek doe nie te veel nie. So ek het so 'n bietjie dit geniet ook en ja, het is lekker om hier te wees en ek hoop jy geniet dit net so.